My droom het waar geword. Gaan ons 'n swembad kry? Selfs beter. Ek het 'n cruise na Mauritius bespreek. Mauritius. Yes, ja. Oom is die beste oom ooit. Coronavirus Command Council has decided to enforce a nationwide lockdown. Wat's dit nou? Die cruise is gekanselleer. Typies boet van ons pad. Ek het net alles verloor boet, maar dan kan ek vir hulle 'n plan maak. Wat ook al het verg.